Hartlike goeiemôre, dit is donderdagoggend hè. Vandag is die 13de Augustus, die jaar 2026. My naam is Danie Gerber. My boetans is al vandag gaan ons bietjie gesels oor gebrokenheid. En ek sien hierdie gedeelte in God se woord in Psalm 18. Hoor wat sê Psalm 18 vers 30. Hy sê, want met U loop ek 'n bendestorm en met my God spring ek oor 'n muur. Wow, nee, dit klink so mooi. Dit klink so fancy, dit klink so I'm the man en ek kan alles oorkruis en ek kan alles oorbrug. Maar wanneer jy deur 'n storm gaan en jy's broken, daai ek kan maar sê broken, en jy voel jy's teen die vloer geslaan en jy kan nie eens asemhaal nie. Jy kan nie eens bid nie. Jy voel net gebroken. En daai gebrokenheid. En nou ek wil hierdie bietjie met julle gesels oor hoe dit voel om wanneer jy so laag is dat jy kan nie eers bid nie. Dit is net hoe sleg jy voel. En ek soek hierdie liedjie en ek kry dit toe en hy sê hierso, something beautiful, something good, all my confusion he understood. Die Here verstaan vir my en vir jou. Hy weet waardeur ons gaan. Soos ek gesê het, want met U loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Dit klink so fancy en dit klink so goed, want as jy op 'n goeie plek is en jy's daar geestelik, dan is dit wat jy behaal. Maar die oomblik as jy bietjie hier onder is en die mat is so bietjie onder jou uitgeruk en jy is so geestelik, as jy so bietjie afgebreek en dit nie. En dan is dit moeilik om op te staan en te sê, met my God spring ek oor 'n muur. En dan is dit nie so maklik nie. En nou kry ek hierdie gedeelte toe, hy sê daai liedjie nie wat ons so sing, something beautiful, something good, all my confusion he understood, all I had to offer him was brokenness and strife, but he made something beautiful of my life. So dit is tyd dat ek en jy dan moet stop en sê, genoeg is genoeg. Vyand, jy's nou besig om by my te kom steel. Ek behoort aan Jesus Christus. En ek wil hierdie gedeelte met julle deel. As ons kyk daar in Psalm 18, hy sê hierso verse 3: Die Here is my rots en my bergvesting en my redder, my God, my rots, by wie ek skuil, my skild en die horing van my heil, my rotsvesting. Ek roep die Here aan wat lofwaardig is en van die vyande word ek verlos. Bande van die dood het my omring en strome van onheil het my oorval. Bande van die doderyk was rondom my, strikke van die dood het my teëgekom. Toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep en ek het tot my Here geroep om hulp. Hy het my stem uit sy paleis gehoor en my hulp geroep voor sy aangesig het in sy ore gekom. So wanneer jy so down and out voel en goed is, roep die Here aan en hy gaan jou hoor. Hy woord sê dit. Hy hoor jou daar uit sy paleis uit en hy gaan jou kom oplig en hy gaan jou kom versterk. Verse 17. Hy het uit die hoogte sy hand uitgestrek. Hy het my gegryp. Hy het my uit groot waters getrek. Hy het my verlos van die magtige vyand en van my haters, omdat hulle te sterk was vir my. Hulle het my oorval op die dag van my nood, maar die Here was my steun en hy het my uitgelei in die ruimte. Hy het my gered omdat hy 'n behae in my gehad het. So dan, wanneer ek en jy hierdie gedeelte gedoen het, dan kan ons weer terugkom na verse 30 toe. Want met U loop ek 'n bendestorm. Dan het jy weer daai wapen, dan het jy weer daai geestelike krag om 'n storms te kan deurloop. En dan kan jy ook sê, en met my God spring ek oor 'n muur. Waar staan jy vandag? Waardeur het jy gister gegaan? Watse struikelblokke het jy gister gehad? Kom ons kom by Jesus. Hy is die enigste een wat tot daai kan haal. Hy is die enigste redder wat ons het om ons te help. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir die woord, Here. Dankie dat U ons kom oplig, Here, en ons net weer kom versterk met U Gees. Dankie, Here, dat wanneer ons in 'n swakheid is, dan kan ons net na U toe kom en sê, Here, help, Here, red, want ek het U nodig vandag. En dankie dat U vir ons woord gee om te sê dat my kind, jy is myne. Dankie, Here. Nou wanneer ons na U kom met ons brokenness, Here, Dan kom U en U kom maak ons weer heel in Jesus naam eer ons U daarvoor. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Gaan bemoedig iemand vandag met die wete dat Jesus is daar vir jou en vir my. En dan moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.